Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück. Heidi is nou al 'n week by die Seseman familie in Frankfurt. Sy gesels baie met Clara, ontvang skoolonderrig en het geleer om uit juffrou Rottenmeier se pad te bly. Almal dink dat Heidi nou tuis is in haar nuwe omgewing. Ek kan dit net nie glo nie. Geen voeltjie kan daarvan hou om in 'n koutjie te bly nie. Hansie het groot geword in sy koutjie. Hy is net soos ek. Ek was nog nooit uit hierdie huis gewees nie. Ek is tuis hier. Is nie nodig om te sug nie. Al sit ek nou wel altyd in hierdie kamer, het ek tog al baie gesien, wie jy, op prentjies en kaartjies. Kyk. Kyk, ek ken al die diere wat op hierdie prentjies is. Hy is oulik. Hou jy regtig baie van die kykie? Ja, ek hou van hom. Sommige baie op. Hier, dan kan jy dit maar kry. Dis 'n presentjie. Kan ek dit maar hou? Gee dit vir my. Natuurlik kan jy dit maar hou, maar jy moet dit wegsteek vir juffrou Rottenmeier, hoor. Sy hou niks van diere nie. Dan is dit hoekom sy so ontsteld was die dag toe ek die muis uit die kelder uit boontoe gebring het. Ek sal dit liewer goed wegsteek. Hier is nog 'n prentjie wat ek vir jou wou gewys het. Ah, hier is hy. Lyk julle huis so? Ons bly nie in 'n huis nie, ons bly in 'n hut, 'n mooi klein houthuitjie met dennebome voor die deur en 'n groot vuurhek in die woonkamer. Ja, en voor die hut reg langs die deur staan 'n houtbankie. Hierdie voetstoeltjie is nogal swaar. Die voetstoeltjie is die bankie waarop ek elke oggend sit en oupa sit dan hierdie bokoeie en melk Schwennie en Berlie. Ek help oupa baie keer melk. Ek weet hoe om te melk. Moenie bang wees nie, Schwennie. Ek sal jou nie seermaak nie. Dis 'n mooi bok. Schwennie het altyd baie melk. Bokmelk is gesond. Jy weet nie hoe lekker dit is nie. Ek is nou so dors. Wat's nou verkeerd? Hoekom skree jy? Dit was Josef gewees. Nou verstaan ek. Daar kom Pieter met die bokoeie. Dis wat Josef wou sê. Pieter, maak gou, jong. Stop, pas op, jy gaan nog jou bene breek. Jy moenie altyd na hy die Nou maak jy vir Pieter na, né? Snoekie luister nie na hom nie. Sy hardloop altyd aan my toe. Toe nou, ons moet wegwees. Alweer Snoekie. Ag, Is die berg so steil? moet jy dan gedink 'n mens moet baie klim vir jy bo kom? Daar is hy nou soos by die hut. Mooi so. Pieter bly altyd ver weg staan. Hy kom nooit in die hut nie. Hoekom? Hy's baie bang vir my oupa. Goeiemôre, bokke-generaal. Goeiemôre. Goeiemôre. Ja, goeiemôre aan u. Hoekom dan alm u? Ag, Pieter en die mense onder in die dorp noem my oupa so. Goeiemôre, bokke-generaal. Goeiemôre. Het jy al geëet vanoggend? Ja, maar nie genoeg nie. Ons lewe in die berge, ons dans net met die dwerge, ons praat ook met die bome en vlieg tog in ons drome. Hoera, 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 ons lewe nie in
Goeiemôre, Bokkelgeneraal. Goeiemôre oom Hulle Elie. praat elke oggend so. Het jy al geëet vanoggend? Nie genoeg nie. Donald, weg is ons! Pieter, wag vir my. Pieter, Schwindlie, Snoekie, Perlie. Pieter, wag. O, dit was 'n lekker speletjie, regtig lekker. Oh, en jy kan fluit. Ja. Pieter het my geleer hoe om te fluit. Dit is baie maklik. 'n Mens kry dit nie gou reg nie. Jy moet eers baie oefen. Hoor daar. Hans het saam met jou gefluit. Natuurlik, dit kon ek gedink het. Alweer Adelheid. Ek het net vir Clara gewys hoe 'n mens deur jou vingers fluit. Genade, hoe durf jy dit waag om juffrou Clara op haar vingers te laat fluit? Dit was my skuld. Ek wou hê dat Heidi my alles van haar berge moet vertel. Wat so nonsens is dit? Berge, berge, berge. Jy moet liewer met jou neus in jou skoolboek Maar sit. Heidi se storie was mooi. Ek het meer daarvan gehou as van die vervelige ou boeke. Ek ken nog mooier stories. Van die bokke en van die hond en van jou oupa. Ek wil al die stories hoor wat jy ken. Bokke en honde? Ja, en wille bokkies en arende ook. Nee. Juffrou, Jy moet nou op die plek ophou om jou tyd so te sit te mors. En ek wil nie weer 'n enkele storie uit jou mond uit hoor nie. Het jy gehoor? Juffrou Clara kom uit 'n goeie huis en ek sal nie toelaat dat jy haar swak gewoontes leer nie. Verstaan jy? ek is jammer Heidi. Dit is my skuld dat jy raas gekry het. Ek wil graag jou stories hoor. Ek wil baie graag weet wat my oupa nou maak. En Pieter en sy blinde ouma. Verlang jy baie na jou berge Heidi? As 'n mens hier by die venster uitkyk, sien jy net huise en mure. Hoekom klim jy nie tot bo in die toring nie? Daar is ook 'n venster waar jy kan uitkyk en miskien sal jy van daar af meer kan sien. En hoe kom ek daar? Ek weet nie waar die toring is nie. Dis maklik. Klim net almal die trappe op. Dankie Clara, miskien sal ek die berge sien. Maar wees versigtig. Pas op dat juffrou Rottenmeier jou nie sien nie, hoor? Toe maar ek sal, ek wil nie nog eenmal raas kry nie. Jy moet my net dadelik kom vertel wat jy daar van bo af gesien het. Sy het my nie gesien nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moet ek nog hoër klim? 8, 11, 16, 13, 1, 2, 3. Au! Sebastian, Skeras man. Is dit jy, juffrou Heidi?
Wat sien 'n mens van die ander kant van die huis af? Ek weet nie wat jy bedoel nie. Kan jy van daar af die berge sien? Nee, daarvoor is die huis nie hoog genoeg en jy sou daarvoor 'n nog hoër gebou moet sou. Nou goed, maar waar sal ek 'n huis kry wat hoog genoeg is, Sebastian? Wel, ek dink 'n kerktoring sou hoog genoeg wees. Is hier een in Frankfurt? Elke stad het 'n kerktoring, ek weet nie van een wat nie het nie. Hierso. Wat is daar nog? Dan is daar natuurlik 'n bank se dak of enige toring met 'n horlosie in of 'n vlagpaal, maar daarvan sê afval. Ek dink nog 'n kerktoring sal die beste wees. Maar waarom wil jy dan? Heidi? Oh, liewe land, kyk jy tog. Dit moet Sebastian se kerktoring wees. Jy het met lekker vars vis. Jy vir my sê hierdie ou vis is. Wat? Is dit laas nog gevang? Waar is die kerktoring dan nou? Ek het hom tog baie duidelik gesien, hy was tog daar. Dis snaaks. Hi. En toe, hallo nuuskierige Agie. Hoekom kruip jy dan weg? Jou musiek is baie mooi. Ek wens ek het ook so 'n mooi musiekkassie. Jy moet betaal. Hoekom moet ek dan iets betaal? Almal moet. Daar het iets snaaks gebeur wie jy die kerktoring het weggeloop. Dis vir jou nou 'n flou grap hoor. Ek dink nie dis 'n grap nie. Ek soek 'n toring. Hoeveel sê my betaal as ek jou en wys? Ek weet waar een is en ek kan jou gesien toe neem, maar dan moet jy my betaal. Ja, ek sal. Waar is dit nou? Sal dit genoeg wees? Wat kan ek met so 'n prent maak? Jy kan dit maar hou. Hou jy nie daarvan nie? Ek's bly dan kan ek dit hou. Ek het dit by Clara gekry. Ek kan jou niks anders gee nie. Wat van geld? Nee, ek het nog nooit in my lewe geld gehad nie. Aha.
Maar ek dink my vriendin Clara het baie geld. Ek sal vir haar vra om jou iets te gee. Nou goed, hoeveel? Net soveel soos wat jy wil hê. Kom saam, dan wys ek jou waar dit is. Dis toegesluit. Ag, ons sal seker eers kan kom. Hi. Is daar iemand? Hi! So groot huis kan tog nie leeg staan. Hier moet tog iemand binne wees. Vergeet dit jongies, niemand nie. Bly hier, niemand sal jou hoor nie. Onthou my geld. Niemand. Kom trek jy's groter as ek. Los dit. Daar's niemand nie en al is daar sal ons nie inlaat nie. Hulle sal, as ek mooi vra. Ek moet net kyk hoe lyk dit bo van die toring af. Hoekom sal ek nie kan nie? Maak jou klaar vir 'n lang wag. En moenie my 20 pennies vergeet nie. Dis al wat ek wil hê. Hoeveel? Ek het jou nie gehoor nie. 20 pennies. Dis al weer hy spok kwai ons weet nog weggelet. Was dit jy gewees? Goeiemôre, kan ek maar in die toring opklim? Ek wil baie graag die berge Wat sien. wil jy doen? Kan nie wees nie. Wil jy vir my sê jy het die klok gelei omdat jy my toring wil opklim? Het iemand jou gestuur? So, jy wil in my toring opklim. Jy moet maar nog 'n slag dink. Ek laat niemand my gek sien nie, hoor. Loop en maak gou. Toe nou. Verbeel jou dit, net sy wil in die toring opklim. Nee, wag. Ek wil vreeslik graag in die toring opklim. Asseblief. Ek wil weet of 'n mens van daar af die veld en die berge kan sien. Al wat ek sien is huise. Wil jy vir my sê jy's ernstig? Natuurlik is ek ernstig. Hier is dan net huise en strate en net waar jy kyk is mure. Maar my liewe kind, dis mos baie trappe vir 'n ou klein dogtertjie soos jy. Ag, toe my kan goed klim. Wag, jy kan nie alleen gaan nie. Niemand hoef my te help nie. Genade kind, hoekom is jy so vreeslik haastig? Sy hoor my nie eers nie. Hoekom stop jy dan nou? Jy's amper daar, jy moet nog net by die leer opklim. Is ek al bo? Dankie. Nie so vinnig nie, wees versigtig. Hoi, detektief. Wag 'n bietjie, laat ek jou. Daar sê. Nou toe, wat dink jy? Is dit nie 'n mooi uitsig hier vandaan nie? Waar is die berge? Ek wil afklim. O, jy wil daar kyk? Kan ek van hierdie kant af onder toe kyk? Maar natuurlijk.
waar is die berge en die valleie en die bome? Jy wil berge sien, maar jy's gaan berge in Frankfurt nie. En daar's nie velde nie. En daar's nie strome nie. En geen blomme en geen voeltjies en geen bokke nie. Ja, bokke het ons nou nie, maar blomme, velde en strome, dit het ons baie en mooi is ook. Is dit? Ja, dis nou wel vandag 'n bietjie duisterig, maar op 'n helder dag kan 'n mens wel 'n berg sien. Is nog nie so hoog soos die Alpe nie, maar is ook 'n baie mooi berg. En ek was al baie lus om daardie berg uit te klim, hoor. Ja, en wat van die rivier daaroor kan? Is nie so mooi soos my berge nie. Daar sneeu op die top en die son skyn. Oral ruik jy die dennebome. As 'n mens daar van die berg afkyk, sien 'n mens groen valleie, maar niemand verstaan dit hierso nie. Baie keer vlieg daar 'n arend in die lug en as jy doodstil sit, kan jy die marmotjies en die steenbokke sien. Juffrou Rotmeijer weet glad nie eers hoe dit lyk nie. Ek mag glad nie daarvan praat nie. En ook nie van Pieter nie. En ook nie van die bokkoeie nie. Hoe kon die doringwag ook nou weet wat in Heidi se kop aangaan? Hy het haar probeer help. Hy wou haar troos, maar hy kon nie raai dat sy verlang nie. Sy verlang na die geruis van die wind in die dennebome, na die vars lug van die veld en haar oupa, wat nou stoksiel alleen daar in die berge is en net soveel na Heidi verlang as sy na hom. Kom, kind, ons moet afklim. Dis tyd om toe te sluit. Kom nou, dis tog makliker om af te klim as op. Toe, kom nou af of moet ek jou kom haal? Ek het jou mos gesê ek moet toesluit. Dit duur 'n hele rukkie voor Heidi die kykies raak sien. Eintlik moet 'n mens dit nie eers sê nie, want in hierdie tyd ken jy haar goed genoeg om te weet dat sy dadelik al haar hartseer vergeet as sy 'n diertjie sien. Heidi neem natuurlik die klein kykie saam huis toe sonder om 2 keer daaroor na te dink. Daar kry sy die onderwyser en juffrou Rotmeijer saam in een kamer. Die kans is goed dat sy weer in die warm water kan beland. Heidi probeer natuurlik om die kykies weg te steek, maar dit is makliker gesê as gedaan. Klein spelerige kykies hou nou maar eenmal nie daarvan om die hele dag in 'n naaldwerkmandjie toegemaak te word nie. Maar daarvan vertel ons julle volgende keer. Heidi.